Goeiemôre broeders en susters en allemaal wat saam met ons inluister. Baie hartelijk welkom bij ons erediens vanoggend. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het en wat trouw bly tot in eeuwigheid. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jezus Christus, die getrouwe getuie, die eerstgeborene uit die dode en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons loof die Heere deur saam te sing van Psalm 71 verse 12 en 14. Ek lees aan in vers 12. Ek roem o God, u alvermoe, ek roem u gerechtigheid, wat uitstraal ver en wyd, heerlik skitter uit die hoë. Wie is soos u, o Heere, so groot in mag en ere? Ons doen nou saam belydenis van ons algemene en ongetwyfelde christelike geloof. Elkeen spreek gelowig met my in die hart soos volg. Ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het en die dood opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Nadat ons geluister het na die afkondiging van die wet van die Here, antwoord ons deur saam te sing van Psalm 138 verse 1 en 4 ook nie net alleen as antwoord op die wet nie, maar ook as deel met die oog op die prediking. Vers 4, as in my angst en teespoed, die kracht en moed my wil begewe, as vijande van vechtlis brand, dan keer u hand en red my lewe. Die Heer is goed en wondersterk, hy sal sy werk deur niks laat keer nie. Laat my, o Heer, wat my bewaar, toch nou nie vaar en nimmer meer nie. Psalm 138 vers 1 en 4. Die wet van die Here is vir ons gee in Exodus 20, Deuteronomium 5,
Ons lees het vandag uit Exodus 20. Vir ons die reel van dankbaarheid, ook volgens ons belydenis. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte land uit die slavehuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneerde beeld of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Heere jou God is jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Heere jou God nie ydelik gebruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae die Heere die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land, wat die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Laat ons bid. Ons Vader, wat in die hemel is, O Heere, ons wil U loof en dank vir die geleentheid dat ons steeds, te midde van moeilike omstandighede, onder die klank van die woord kan verkeer.
dat ons uw stem kan hoor, in ons harte, in ons gedagtes, ook wanneer ons het selfstandig lees uit uw woord. Heere, en wil u met ons praat om ook inzicht te brengen in ons omstandighede, zodat ons als mensenkinders, wie se gedagte so ver van u verwijder is, so klein is, ook begrip kan kry van die pad wat u met ons loop. Heere, ons leven is in u hande. Wil u vir ons alles ten goede beskik volgens u beloftes? Maar wil u ons ook daarin dra dat ons te midde van hierdie omstandighede steeds met enthousiasme en ijver kan lewe as u kinders. Dat mense ook na buite dit ons in ons sal kan sien, dat Christus in ons lewe, dat ons geesvervulde mense is, en dat daar by ons moed en durf is. Want u is ons Heere en ons God. U is dit wat ons hand vashou en ons lei op hierdie lewenspad. U is dit wat ons nooit sal begewe of verlaat nie. En daarvoor dank ons u. Maar ons moet ook na u toe kom om ons sonde en ons skuld voor u te bely. Daar is twyfel. Twyfel en klein geloof wat ons wil oorweldig. Die stemme wat in ons gehoor word, waar daar selfs vrae kom, maar lewe God werklik, waar is hy? Ons hoor ook die verwyte van mense wat vra waar is die kerk? Maar u is in ons midde. O Heer, ons sien dit oral oor in kerkgeboue. Ons sien dit in gelowiges wat rondbeweeg. U is dit wat met ons besig is. En ons moet voor u dan bely, dat wanneer daar die vraagtekens by ons opkom, en ons ook morgen klaar, wil u dit van ons wegneem. Gee dat ons op ons knieën sal gaan, met geloofsarms na u sal gryp, ons vertroue in u sal stel, en dat ons sal vra na u wil, na u welba, en ook die krag om daar volgens te wandel, sodat daar ook van ons lewens 'n boodskap kan uitgaan in die wêreld, 'n wêreld wat daardeur bemoedig kan word. Hemelse Vader, maar ons wil ook voorbidding doen vir almal wat siek en ongesteld is. In ons eie gemeente, elkeen is aan u bekend, daardie worstelinge wat deurgegaan word. Wil u elkeen vashou en bewaar en, Heere, wil u hulle beterskap gee. Maar ons dink aan gesondheidswerkers, aan noodzakelike dienste, al die mense wat moet uitgaan en levens blootstel, wil jy ook vashou saam met hulle families en gesinne. En o Heere, laat ons ook daarin besef, dat uiteindelik is dit dat jy ons hierdeur vorm, want jy druk ons nie weg nie, jy trek ons juist na jy toe. Wil u hulle dan ook sien en onder die besef bring dat hulle gedra word deur die gebede van soveel gelowiges. Hemelse Vader, dankie vir die woord. Die woord wat die lamp vir ons voet en die lig vir ons pad is. Die woord wat die krag van u is tot redding vir elkeen wat glo. Die woord wat u self aan ons openbaar, sodat ons u kan ken en kan aanbid. U woord, o Heere, wat ons vertroos en bemoedig, wat vir ons geloofsekerheid gee. U woord, wat u ook in ons harte gegraveer het, om altyd by en met ons te wees. En as ons dit oopmaak in hierdie dag,
in die bediening van die woord, wil u dit zien oor die lengte en breedte van ons land en die wereld, waar daar van elke kansel af die woord gebring word. Wil u die harte van ons als mensen ook ontvankelijk maak en die groei gee, die wasdom. En o Heere, neem dan ook alles weg wat scheiding maakt tussen u en ons. Ons vraag hierdie dinge in die naam van ons Heere Jesus Christus, ons Heere, ons Verlosser. Amen. Kom ons sing ook nou saam as deel van ons gebed, Psalm 121, daarvan verse 1, 2 en 4. Ek lees Psalm 121 vers 2, bedreig gevaar jou reispad ooit, hy is het wat jou voet verwankeling boet, hy, Israels wachter, sluimer nooit, die Heer is jou ontfermer, jou skadi en beskermer. Psalm 121 vers 1, 2 en 4. Ons skriflesing uit die woord van die Heere is Exodus hoofstuk 15. Ons lees vanaf vers 22 tot 27 uit die 2020 vertaling, die direkte vertaling. Moses het die Israeliete laat wegtrek van die Rietsee en hulle het uitgegaan na die Sirwoestyn. Hulle het 3 dae lank in die woestyn getrek en nie water gekry nie. Toe hulle by Mara aankom, kon hulle water van Mara nie drink nie, want dit was bitter. Daarom word die plek Mara genoem. Die volk het teenoor Moses gemor en gesê, wat moet ons drink? Hy het die Heere, na die Heere om hulp geroep, en die Heere het hom 'n stuk hout gewys. Moses het dit in die water gegooi, en die water het soet geword. Daar het die Heere vir hulle vaste voorskrif en bepaling neergelê. Daar het hy hulle getoets. Hy het gesê, as jy noukeurig luister na die stem van die Heere jou God, doen wat reg is in sy oë, aandag gee aan sy gebooie en al sy vaste voorskrifte nakom, dan sal ek nie een van die siektes wat ek op die Egiptenare gelaai het oor jou bring nie.
want ek is die Here wat jou gesond maak. Hierna het hulle by Elim aangekom, waar daar 12 fonteine en 70 palmbome was. Hulle het daar langs die water kamp opgeslaan. Tot sover. Ons tekstgedeelte is by hierdie hele perikoop, maar dan in besonder, hoofstuk 15 vers 25, die gedeelte, daar het die Here vir hulle vaste voorskrif en bepaling neergelê. Daar het hy hulle getoets. In die 53 vertaling, daar het hy vir hulle insetting en verordening vastgestel en hulle beproef. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons bevind ons op Godse pad, maar is 'n vreemde pad. 'N vreemde pad sedert 2020, iets wat niemand te homself kon indink of voorspel het nie. En hierdie pad is ontsettend en laat die meeste van ons kla en mor. Die jongste aankondiging van die verskerpte inperkings weer terug na 'n vlak 4, as gevolg van die toename in hierdie pandemie, het ons ontwrig, ons ontstel. Dit het ook talle vrae ontlok. Vrae in die woorde van Habakuk, hoe lang nog, Here? Hoe lang nog? Maar ook dinge soos, waarom kom hier die pandemie op ons pad? Dus, Here, wat is die doel met hierdie beproeving? Maar ook iets van, waartoe wil die Here ons bring? Wat is, moet ons reaksie hierop wees? Hoe kan ons leiding gee in hierdie wêreld? Want die vraag is, kan ons hieruit enige sin maak? En dan is dit inderdaad. Want jy staan voor die Here en hy is die almagtige en soewereine God. En wie hom op Godse pad bevind, is nie eensaam nie. God is saam op daardie pad. En moet nie vir 'n oomblik dink, dat alles op hierdie pad, al is het Godse pad, voorspoedig is nie. Ons moet gereed wees, om ook die dae en jare wat kom, deur die Here op hierdie pad getoets te word, beproef te word. Want is deur hierdie beproewinge wat ons gevorm word as kinders van God. En dit is wat ons leer uit Godse pad met Israel, sy verbondsvolk. Hy het hulle op menslik verstommende wyse uit die mag van die Farao en die Egiptenare gered. Met 10 plaae het hy hulle geteister totdat hulle uiteindelik vrede gemaak het om Israel te laat trek. En net het hulle gelyk het asof hulle totaal geheel en al bevry was, het die Egiptenaar opgestaan en hulle vervolg, agtervolg, hulle vasgedruk teen die Rietsee, waar hulle harte ook ineengekrimp het van vrees. Maar ook daar het die Here hulle wonderbaarlik verlos. Hy het hulle op droë grond deur die Rietsee laat trek, terwyl die Egiptenare die hele leer daarin verdrink het. Hulle het gesterf. En nadat hulle daar deurgegaan het, was hulle seker op 'n hoë vlak van moedskep. En dan lei Moses hulle na die Sirwoestyn. Op daardie pad word hulle gekonfronteer met die werklikheid van die lewe. Hulle word hard geslaan. Dit gebeur wanneer jy alles as vanselfsprekend aanvaar. As jy maar net dink, daar is altyd water, daar is altyd ligte, daar is altyd kos, daar is altyd klere. Maar hier word hulle gewys dat dit nie so vanselfsprekend is nie. Die werklikheid, daar is nie water om te drink nie.
nergens nie. Nie vir mens, nie vir dier nie. Maar dag 1 sou nog kon gaan. Maar hoe verduur jy dit aanhoudend 3 dae lank, waar jy ook wil uitroep, hoe lang nog, Here? Ja, wat doen jy as 'n ouer, as jou kind vir jou sê, maar ek wil water drink? Hoe verduur jy die gebulk van die beeste en die geblær van die skape en die bokke? En dan skielik is daar die glinstering van water, 'n ligspieling, en is werklike water. Maar as hulle op die oase afstorm om die water te drink, die kanne te vul, is die water bitter, ondrinkbaar. Hoe kan dit wees? En wat doen jy in sulke tye? Die ongelukkige volk van die Here het in opstand gekom. Hulle het teenoor Moses gemor en gekla. Wat moet ons drink? Ek dink dit is sagkens gestel. Het was veel erger as dit. Die 53 vertaling sê, hulle het gemurmureer. Hulle het dus in opstand gekom. Hulle was ongelukkig, bitter ongelukkig. Hulle het van Moses 'n antwoord geëis. Hy moet nou verantwoordelikheid aanvaar. Sonder water en brood, die daaglikse noodsaaklikhede, kan jy rasend word. Jy kan buite jou sinne gaan. Wat maak jy? Moses, jy moet die antwoorde gee. Hy het hulle immers uit Egipte gelei. Maar het hy, of was het in werklikheid God, die Here, die troue verbondsgod? En hy maak daarop aanspraak dat hy man van God is. En nou moet hy voorsien, maar in werklikheid, Here, U het ons in die steek gelaat. En dan kom die vraag by jou op, volk van God, sien jy nie die Here raak nie? Moes hulle nie deur Moses na die Here gegaan het nie? Die laaste 3 dae het hulle tog nog steeds in die midde die wolkkolom gehad en die vuurkolom s'nachts. Dit is tog die bewyse dat God hulle midde is en hulle is daarin herinner. Die Here is teenwoordig, hy lei hulle. Jy sien, hier is veel meer in. Wat ons moet raak sien is, Mara was God se beplande oornagplek vir sy volk. Dit onderstreep die goddelike werkswyse van die Here met sy kinders. Dit is die plek waar hy hulle weer tot verhaal wou bring, waar hy weer hulle vertroue en hulle geloof in hom wou toets. Die bitterfontein het die innerlijke oortuiging wat in hulle geleef het ontmasker. Alles was vanselfsprekend, vooral water en dagelikse brood. Dit het duidelik geword, dat hulle dit verwag het, as ware geëis het. Maar sonder om hulle vertroue in die Here te stel, so was hulle lewenswandel maar broos en swak gewees. En so het die woestynreis, die verlossingsreis, sy terugsla en beproewinge aan die lig gebring as God se toets vir sy kinders. En broeders en susters, kinders, onuitwisbaar lê die spoor van God se vaderlike optrede op die lewenspad van elke mens. Maar nie net vir jou as individu nie, ook as 'n groep, as 'n gemeente, as 'n kerk. En weliswaar verskil dit van persoon tot persoon. Elkeen beleef dit op 'n unieke wyse, want God se pad met jou is 'n unieke pad. Maar kom ons stel dit duidelik. Ons kan dinge ook veralgemeen,
Godse beproevingen is deel van zijn liefde, deel van zijn vaderlijke omgee. Daarmee druk hij niemand van hom af weg nie. Inteendeel, hij trekt nader, hij omhels. Hij druk ons vast teen sy vaderbors. Hij wil ons bij hom hee. Ons word daarvan bewus, want dit is God wat beskik. God wat alles stuur en rig. En hij beskik wonderbaarlik. Een eenvoudige stuk hout. Hoe dit daar gekom het, weet ons niet, maar een stuk hout in die woestijn. Maar dit is nie hout wat die water verander het nie. Het was die Heere God self. Ook vir die volk kon het so anders gewees het. Moses, die dienstknecht van die Heere, kom dan so om ook hierdeur vir hulle een levensles te gee. Hy sing nie saam met hierdie opstandige, murmurerende klomp mense nie. Hy is nie deel van die verwyte nie. Nee, Moses, die knecht van die Heere, stel sy vertroue in die Heere. Hy gaan met die nood na die Heere toe. Daar staan, hy het na die Heere om hulp geroep. Hierdie situasie, Heere, is my te groot om te hanteer. Ek het nie antwoorde nie, ek kan nie koers wys nie. Maar dan roep hy na die Heere. Beteken dit nie juist, dat hy sy vertroue in die Heere God gestel het nie? Die Heere het mos gesê hy is in hulle midde. Hy het die uitkomst by die Rietsee gegee. Hy het hulle gelei en bewaar tot hiertoe. En hy is steeds dieselfde God. En sal het ook by Mara doen. En so wys die Heere vir Moses die stuk hout. Maar die pad van God met sy volk eindig nie daar by Mara nie. Inteendeel, die pad van God met sy volk gaan deur. En selfs dit wat by Mara gebeur het, is nie die oorheersende nie. Direk na die teleurstelling by Mara, het hulle by Elim aangekom. Elim beteken priheel van dadelpalms. Daar was 12 waterfonteine, 70 palmbome. Dit vertel van oorvloed. Nie net een oase nie, maar 12. Nie net een paar bome nie, maar 70 bome. Daar is rus en koelte. Geen wonder dat die volk besluit het om daar laar op te slaan nie. Daar was immers drinkbare water in oorvloed. En hoe kan ons dit sien? Ons ken ook die wonderlijke geseende uitkomste van die Heere. Elkeen kan daarvan getuig. Daar waar jy die uitkomst gesien en waar dit vir jou doodloop straat was, het die route van die Heere deurgegaan. Hy laat ons beker oorloop op tye wat jy het glad nie verwag nie. En dit roep nie alleen tot dankbaarheid nie, maar het roep tot geloof en vertrouwe en volharding. En juist daarom mag ons volhard in ons vertrouwe op en in God. Hy stuur en beskik oor alles. Laat ons mekaar ook in hierdie tyd aanspoor om in ons beproevinge geduldig te wees en in die geloof te volhard. Ons sal by nog Maras van ons reispaaie moet oornag, onvermijdelijk. Maar weerhou jou daarvan om te mor en te kla. Vra eerder, Heere, waarin toets u my? Hoe wil u hê moet ek aan u vasgryp?
Hoe wil u hê dat ek die vertrouwen wat ek het, ook aan andere kan oordra? En onthou, selfs daar, by Mara, die Heere die ondenkbare, die ongelooflike gedoen, deur met een stuk hout, die water soet en drinkbaar te maak. En terselfde tyd, het hy sy doel met Mara bekend gemaak. Het doel wat elkeen van ons aanspreek. Daar is niks fout gewees in die lewe van die Israeliete nie, nie daar. Al wat die Here bekend maak is, hy het hulle getoets. En hy het vir hulle daaraan toegevoeg vier dinge wat uitstaan. As jy nou keurig luister na my stem, doen wat reg is, aandag gee aan al my gebooie, my vaste voorskrifte nakom, sal ek jou gezond maak, as ware sal ek jou gezond hou, sal ek jou seën, sal ek alles vir jou ten goede rig. En uit hierdie geskiedenis kan ons dan duidelike padwysers vir ons uitlig. Die pad na die waters waar rus is, die Elim, loop dikwils deur die Mara, die ondrinkbare water verby. Soms moet die bitter water van Mara eers op ons pad kom, sodat ons Elim se helder fonteine kan waardeer. Het is so die Here snoei ons as ware deur beproewinge, soos die vrugteboom gesnoei moet word, die vrugte uitgedun moet word, sodat dit 'n goeie oes kan lewer. En dit is vir ons, in die woorde van die Hebreërskrywer, nou lyk elke beproewing nie vir ons na 'n saak van blydskap nie, maar van droefheid. Maar later lewer dit sy vredevolle gewig van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. En dit is so, ons wil nie langer tyd spandeer by die bitter water, die Mara nie. Ons wil nie hierdie pandemie nog hê om ons te weerhou van ons werklike dienswerk nie. Ook nie van ons daaglikse omstandighede nie. Ons smag na die uitkoms, ons smag na die Elimfonteine met baie palms. Maar hoe hanteer jy hierdie toets, waaraan die Here elkeen van ons en ons allemaal saam as sy kudde onderwerp? Mor jy of bid jy? Is daar twyfel of geloof? Wil jy dros of volhard jy? Die Here staan voor ons. Hy wil sê, maar ek is hier. Ek is jou God, hou vas aan my. In sy beproewinge het David ook telkens vir ons 'n weg aangedui. Dink maar net hoe roep hy dit uit in Psalm 23, die Here is my herder, en al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want u is met my. Die profeet Jesaja, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ja, die Here is met ons, by ons, in ons, deur sy Heilige Gees. Vir die Samaritaanse vrou het die Here ook die versekering gegee, elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry. Maar wie van die water drink wat ek hom gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Die water wat ek hom gee, sal in hom 'n fontein van water word wat opborrel tot die ewige lewe. En hierin, geliefdes, lê die belofte van die Elimfonteine, dat die Elimfonteine meer is as net fonteine van voorspoed en oorvloed. Dit het ook iets van 'n profetiese weg wat aangewys word. Dit profeteer van Godse sorg
en sy nabijheid, altyd. Profiteer van rus wat wag op die kind van God. Jesus Christus het dit vir ons gereed gemaakt. Sy hele lewe op die aarde, van geboorte tot die kruis en die dood, was bitter marafonteinwater. Op Golgotha het dit sy dieptepunt bereik, toe hy daar uitgeroep het, ek het dors. En daar is vir hom die bitterste vloeistof denkbaar gegee, een spons van asyn met gal gemeng. Dit was ontzettend. Vir hom is die bitterheid nie met die hout versoet nie. Nie sy einde was een kruishout, een vloekhout. En daar is hy vastgenaal om ons sonde en skuld, daar die lasbrief saam met hom te neem. En hy moes alleen deur die stryd. Toe hy in sy nood ombiddend in die arms van sy vader wou werp, was daar geen antwoord nie. Al wat hy kon uitroep was, my God, waarom het jy my verlaat? En ons weet, dat Jesus Christus die vervloeking, die bitterheid van Mara vir ons gedra het, dat hy het deur worstel het. Die ondrinkbare water, dat dit het hy geneem. Maar hy het ons omstandighede omgekeer met sy sterwe aan die kruis. Hy is met ons, ook in die bitterste van ons omstandighede. Hy het gesterwe, sodat ons nooit van God verlate sal wees nie. En ook in hierdie pandemie wil hy vir ons sê, ek is by jou, ek is met jou. Ek het jou hand gevat. Maar hy toets ons ook in ons vertroue en in ons geloof. Hoe kan ons dan hierop antwoord, reageer? Moses en David en Paulus en Jakobus en baie ander wys die pad in navolging van Jesus. Werp jou in die arms van die Here. Hy is God, ons Vader. By hom is die fonteine van lewende water, die ewige elem van oorvloed, een nieuwe Jerusalem wat van God uit die hemel neerdaal. En dink hieroor na, sy uitnodiging is immer so bekend. Kom na my toe, almal wat dors het. Kom na die water. Hy roep ons ook toe, in Johannes 6, wie in my glo, sal nooit weer dors word nie. En aan die einde van Openbaring, is het Johannes, wat ook vol van die Heilige Gees uitroep, kom. En laat elkeen wat luister sê, kom. En laat elkeen wat dors het, kom. En laat elkeen wat dit begeer, die water van die lewe kom kry, verniet. Kom, ons maak van hierdie verleentheid van die pandemie, hierdie toets van die Here, die geleentheid om werklik in opregtheid en afhanklikheid aan hom vast te gryp. Laat ons nie murmureer en wegdryf nie. Laat ons nie in opstand kom teen die Here nie. Maar kom ons neem ons toevlug tot hom. Hy is die toevlug in die nood, die rots wat altyd vast bly staan. Al dreig die vyand met die dood, al storm sy leerbendes aan. Dan is die Here steeds daar. En sy krag en genade deur die Gees van God is vir ons genoeg. Amen. Laat ons dank. Here ons God, ons staan diep skuldig voor U. Van die beeld wat ons uitstraal, is die beeld van onvergenoegdheid in baie opsigte. Daar is ook een gebrek aan vertroue.
En nou staan ons voor u, want ons is in hierdie wereld geplaas en u wil ons gebruik. En u wil ons ook gebruik in hierdie pandemietyd om een positieve gees en gesindheid uit te straal. Om aan mense te vertel dat het u is wat oor alles beskik vir ons ten goede en dat ons ons vertrouwe in u moet stel, dat ons u moet ken en al ons wee en u sal ons paaie vir ons gelyk maak. Hemelse Vader, laat het ook in ons deurbreek die gestalte van Jesus Christus. Ja, laat ons die vertoonvenster in hierdie wereld wees, wat mense toeroep, dis te gauw vermoed verloor. Dis nou tyd, om werklik jou vertrouwe in die Here te stel, by hom is uitkomst teen die nood, en teen die dood. Neem u ons hand en lei ons, dat ons lewens ook daarvan kan getuig, tot opbou van die kerk, die koninkryk, en ook die mense, wat in die duisternis wandel, dat hulle die lig sal sien, en na u toe sal kom. Gaan met ons ook, in hierdie week wees met almal wat beproef word. Hou u ons vas. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons slotsang is Psalm 147 vers 1 en 2. Die tweede vers, hy heel gebroken is van hart, en hy verbintel in hul smart. Sy oe speur oneindig ver, hy tel en roep die laaste ster. Psalm 147 vers 1 en 2. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee.
Goeiemôre weer eens aan almal. Hiermee ons afkondigings vir vandag 4 Julie. Baie welkom aan almal wat ingeluister het, gekyk het. Ons waardeer het en mag dit vir jy 'n wonderlike dag wees, 'n week wees en ook die tye wat voorlê. Belangrike inligting. Die volgende 2 weke sal daar steeds geen fisiese eredienste hier wees nie. As gevolg van die regulasies, hy sal ook nie kerklike aktiwiteite plaasvind nie. Ons is echter steeds daar om te ondersteun en te help in geval van nood. Kontak asseblief die predikante, die kerkkantoor, die ouderlinge of die diaken, as ons u ergens in iets kan bystaan. Dan die collectes, die 2 collectes, die vir die diakonie en dan ook verder vir die emeritaatsversorging. Eerste collecte dan, die diakonie, tweede collecte, emeritaatsversorging. Baie geluk aan allemaal wat vandag verjaar, ook hierdie week. Die name is in die blaadjie gepubliseer, maar dan denk ons vooral vandag aan Janet Kreer en Germa Kieser. Mag dit 'n besonderse, geseënde levensjaar vir u allemaal wees. Sterkte dan ook aan allemaal wat beproef word op welke wyse, ongesteld is of aansterk na siekte, na hospitalisering. Ons denk aan elke lidmaat wat self geraak word deur die COVID of familie of vriende, hulle dalk ken, en as ook lidmate van ons wat geliefd is aan die dood afgestaan het, weens hierdie COVID-pandemie. Ons is dankbaar saam met elke lidmaat wat uit die hospitaal ontslaan is na die pandemie, na behandeling en verder thuis kan aansterk of reeds herstel het. Ons dink ook aan die gesondheidswerkers en hulle wat noodsaaklike dienste verrig in hierdie tye. Hulle werk onder geweldige druk. Dan die katkesasie, dis die afsluiting vir die katkesasie vir hierdie kwartaal. Dit sal weer op 1 Augustus in aanvang neem. Dan Glo Media, ons gemeente het nou ingeskryf by Glo Media TV. Daar is 'n wye reeks video's wat oud en jonk kan gebruik. As jy daarvoor wil inskryf, stuur asseblief 'n e-pos aan die skriba. Die detail is in die meelewing in die blaadjie. Baie dankie vir almal wat so flink reageer het en reeds al aanlyn poppie beskermingsvorms voltooi het. Daar is nog 'n hele aantal handjievol miskien wat nog nie hierdie vorms voltooi en teruggestuur het nie. Ons doen 'n ernstige beroep op elkeen van u om dit asseblief so spoedig moontlik te doen. Ons wil graag hierdie saak ook afhandel. Al die detail is in die meelewing uitgestuur. Kontak asseblief die kerkkantoor, die ouderling of die diaken, indien u hulp benodig of enige verdere navraag het. Dit is ons afkondigings. Baie geseënde dag vir elkeen van u.